So spandeer hierdie Chinese kunsfotograwe hulle tyd by Boulders in Simonstad. Hulle is vir die eerste keer op toer van Suid-Afrika nadat hulle toergids Johan van der Walt, wat sy landskapfoto's in China gaan tentoonstel het, hulle genooi het na die pragtige fotoryke Kaap. Hulle foto's, saam met ander Suid-Afrikaners, vorm die Suid-Afrika-China foto-uitstalling. Hierdie uitstalling by die Bellville Kunstsentrum duur tot die 30ste Mei. Die groot vraag is, hoe kyk die Chinese deur die lens? Hulle is baie meer persoonlik. Foto's is baie meer persoonlik. Ons het bietjie verleer om straatfotografie byvoorbeeld te doen. En op die oomblik is hulle 'n groot deel van hulle foto's dra hulle emosie oor, wat ek mis in ons foto's. Ja, is baie interessant. Ek dink die Chinese het 'n sagter aanslag, 'n meer kunstige aanslag, sagter kleure, waar ons foto's is baie meer helder kleure en dan ook minder kunstig en meer tegnies goeie foto's. This exhibition and total 25 Chinese photographers altogether and total 80 photos altogether. So jy hou van hierdie ene. Hoekom spesifiek hou jy van hierdie ene? Ag, het is bietjie beweging en het is die beligting en dit is 'n hele atmosfeer, jy weet. Ons moet dit nie net so 'n uitruiling van fotograwe maak nie, maar eerder 'n uitstalling dat mens die publiek kan wys hoe lyk die foto's van Suid-Afrikaanse fotograwe en van Chinese fotograwe. 1, 2, 3. Yeah!